Die werk van die pottebakker. Jeremia 18 vers 1 tot 6. Die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. Maak jou klaar en gaan af na die huis van die pottebakker, en daar sal ek jou my woorde laat hoor. Toe het ek afgegaan na die huis van die pottebakker, en hy was juis besig om 'n stuk werk op die skywe te maak. En die voorwerp wat hy besig was om te maak, het misluk, soos dit gaan met klei in die hand van die pottebakker. Maar hy het daaruit weer 'n ander voorwerp gemaak, soos dit in die oë van die pottebakker reg was om dit te maak. Ons almal, as kinders van die Here, is soos klei in die hand van die Here, die pottebakker. Wanneer die pottebakker sy klei gaan uithaal by die spruit, het hy die klei begin voorberei om iets moois daaruit te maak. Hy sou eerstens die klippies uit die klei haal. Dit dui vir my op die hart van klip wat die Here by ons uitgehaal het en vir ons elkeen 'n hart van vlees gegee het. Verder het hy ook alle gras of onsuiverhede wat in die klei was, uitgehaal. By wedergeboorte haal die Here die onsuiverhede van sonde uit ons uit, en hy vergeef ons, en hy was ons met sy kosbare bloed. In die verdere voorbereiding van die klei, het hy water by die klei gevoeg, om die klei sag en plooibaar te maak. By die wedergeboorte ontvang ons die Heilige Gees soos water, om ons harte sag te maak en ons plooibaar te maak, sodat die Here ons kan vorm. Verder het die pottebakker die klei in sy hande geneem en het geknie, of hy die klei op die vloer geplaas en met sy voete getrap en geknie. Wanneer die Here met ons begin werk, knie hy ons ook. Hy stuur ons deur beproewinge, hy leer vir ons onderworpenheid, gehoorsaamheid, hy maak ons plooibaar, om ons lewens in te rig vir sy wil en gehoorsame onderworpenheid aan hom te leef, oorgegee aan God. Dan het die pottebakker die klei op die draaitafel geplaas. Met sy voet het hy 'n wiel gedraai, wat die klei op die boonste draaitafel in die rondte laat gaan het. En so het hy dan met sy vingers druk geplaas op hierdie klei, om iets daaruit te vorm. Wanneer ons tot bekering kom, tot wedergeboorte, is daar 'n nuwe hervormingsproses wat plaasvind in ons lewe. Ons ou persoonlikheid, ons ou karakter moet hervorm word. En met liefde en met deernis, met groot barmhartigheid, begin die Here vir ons te vorm en iets moois van ons lewens te maak. Wanneer die klei misluk, nie omdat die pottebakker nie 'n goeie werk doen nie, maar omdat ons as klei partykeer nie saamwerk nie, misluk ons. Dan skryf die Here hierdie klei nie af nie. Hy begin van voor af, en hy werk maar weer met ons, en sit sy vormingswerk aan ons voor, sodat ons wel sal slaag en nie weer 'n keer misluk nie. God gee nooit moed op sy kinders nie. God sal ons nooit los nie. Wanneer hierdie klei klaar gevorm is, haal hy dit van die draaitafel af, hierdie pragtige voorwerp. En hy plaas die voorwerp van klei in die son, dat dit mooi droog kan word. Die Bybel noem Jesus Christus die son van geregtigheid. 'n Verhouding met Jesus Christus is nodig om hierdie klei verder te vestig. Hierdie voorwerp uit die klei, 'n soliedheid en struktuur aan hom te gee wat sal hou. Gebroke verhouding met Jesus, die son van geregtigheid, sal maak dat 'n mens nie hou in die lewensstorms nie. Maar wanneer jy in 'n verhouding met die son van geregtigheid geanker is, kry jy struktuur, geestelike struktuur,
en kry jy geestelike sterkte en krag om standhoudend te bly. Die laaste deel van die proses, in die vorming van klei, die voorwerp wat daaruit gebore is dat die voorwerp in vuur gebak word. Die vuur versterk hierdie voorwerp, sodat dit aan die einde van die dag bruikbaar kan wees om olyfolie te hou, om water te hou, om graan te hou. Aan die einde van die dag, wanneer dit uit die vuuroond kom, is die kleipot, die aardekruik, absoluut bruikbaar. So laat die Here ook vir ons toe om gebak en verder voorberei te word met die 4 proewe van hierdie lewe, sodat ons elkeen aan die einde van die dag waarlik waar bruikbaar deur God kan wees. Baie dankie Hemelse Vader, dat U so mooi met ons werk. Hierdie stukkie klei wat U so nodig het. Vandag wil ons bid en sê, vorm my en maak my net soos wat U wil. In die naam van Jesus Christus. Amen.